Wat een voorrecht om vanmorgen weer naar zijn woord te kan luisteren. Wie is lief voor zijn woord? Wie gloos zijn woord? Die pen, dat zit nou in Afrikaans? Afhankelijk van zijn woord. Prachtig. Ken nog groen maar eie taal. Wat een toestand. Ek gaan vir u lees vanmorgen en ons gaan toelaat dat sy gees ons lei en sy gees ons bevrug, wel in die Oud Testament vanmorgen. Ek dink of het baie is, maar dit is nie baie, is net twee hoofstukke, maar dit is altesaam net 12 versies. Gaan ons lekker saam lees en dit is uiters so belangrik. Skies, wanneer ons woord lees, ek wil nie probeer net help daarmee. Wanneer jy woord lees, moet nie in jou intellect of in jou mens wees kry, ek gaan nou bykie Bybel lees nie. Nee, sê eerder, ek gaan nou God oor praat. Amen. Want wanneer jy en ek met geloof na hom toe kom, ervaar ons om. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, sê Johannes. So wanneer ons lees, hoor ons God praat. Amen. En hy praat deur sy woord met u en my. En deur sy gees bevestig hy sy woord. Dis hoe ek in my eie lewe kan ervaar en kan hoor, hy noem my by die naam. Wanneer ek deur die gees luister. Ja. As kies of ervaar. So dis gebiedend noodzakelijk vanmorgen, wanneer ek die woord lees, dat u met moet hoor, wat spreek hy tot u? Wat gee hy vanmorgen vir u? Laat my toe om te sê voor ons begin, ons is nou in een tydperk, in een dispensatie, waarin ek totaal oortuig is, dat God vir sy volk gaan opstaan, soos nog nooit tevore. Ek weet is nie een makkelijke tyd nie, ek weet is een geweldige uitdagende tyd, maar bovenal is God meer bewus van hierdie tyd as van enig een van ons. En daarom weet ek, hy bly getrou aan sy woord, hy gaan sy woord gestand doen, en hy gaan bonatuurlik manifesteer. Net op die monitors, ek het nie klank op die monitors nie, baie dankie. Vers 24, hoor mooi wat sê hy, hy sê, so sê die Here, Jahwe, hoor nou mooi, jou verlosser, ek wil hier, jy moet hoor wat sê God. Hy sê, direct vir jou, ek is jou verlosser. Mag ek vanmorgen vraag, vir wie beteken dit geestelik iets om te hoor? God sê, ek is jou. O, vijand hoor dit. Vijand hoor dit. Hy sê, hy is my en jou verlosser. Dit beteken, hy maak ons los. Hy maak ons vry. En as daar nog bindinge is, weet dan, vanmorgen gaan hy jou losmaak. Vanmorgen, o, halleluja, dis sy woord. Hy sê, hy kon vanmorgen so baie ander goed gesê het. Maar vanmorgen het hy besluit om deur sy gees te sê, ek is jou. Oh, ek gewaar sy salving. Pastoor, wat beteken dit? Dit beteken, terwyl ek het sê, en terwyl jy dit glo, word die bindinge gebreek, word die kettings gebreek, kom daar oorwinning, en kom daar vrymaking. Wie glo sy woord, en wie glo sy gees vanmorgen? Ek is jou verlosser, hoor nou mooi. En
Hy wat jou geformeer het van die moederskoot af. Ek dink is Jeremia 1:5 wat sê voordat jy in jou moederskoot is, het ek jou geken en ons het lang terug een keer daaroor gepreek ensovoorts. Hier gaan hy verder vanmôre. Hy sê van die moederskoot af. Halleluja. Met ander woorde, vanuit jy oogies oop gemaakt het, sê hy, en ek weet, jy kan nou baie ander dinge sê en noem, en ons net oor dit beantwoord, maar hy sê, dier al die jare, dier al die ondervindings, dier alles wat jy dier gegaan het, was ek by jou, was ek met jou, en was ek die God, wat jou geformeer het. Hoor sy woord oor die magte van die bose, hoor sy woord oor die aanslag van alle negatieve omstandighede. Jy het daarin moedeloos geword, jy het negatief geword, maar hy sê, in al die omstandighede, was ek by jou, en was ek met jou, en was daar sekere dinge, wat ek geformeer het, halleluja, en hier soos nou, gaan ek wat ek geformeer het, openbaar, gaan ek laat uitkom, en jy sal achterkom, ek is jou redder, ek is jou verlosser, ek is jou oorwinnaar, ek is die God wie sy woord oor jou ja en amen is. En mag ek sommer nou sê, ek gaan vervul binnen in jou wat ek God oor jou gebesluit het. Is hier iemand wat om een halleluja wil gee, net dankie wil sê, jy het begin. En Filippense Kolossense 1:6 sê, hy wat begin het, hy gaan dit ook volleindig. Satan bites the dust. Omstandighede, hoor dit vanmorgen, daar is een oppergod, daar is een alleenige God, voor wie elke knie buig, voor u elke tong bely. Hy is weg, hy is waarheid, hy is lewe, hy is wakker oor sy woord in my, om dit te volbring. Halleluja! Dit beteken, wat die geesteswereld aan betref, is hier een heilige chaos op pad. Wat die geesteswereld aangaan, gaan heilige geestskote klap. Luister mooi, en die vijand gaan achterkom, hy is bezig om big time af te gee en te verloor. En God is bezig om by mekaar te maak uit die woorde, uit die ooste. En hy is bezig om sy woord te vervul, en as niks wat sy woord vervulling kan stop of kan keer nie. Halleluja, oorwinning, oorwinning. Ek is Jaffa, hoor nou mooi, wat alles volbring. Wat die hemel uitspan en elkeen wat die aarde, ek alleen, en wat die aarde uitsprei, wie was met my? Dis ek, God Elohim. Hoor mooi vers 25, wat die tekens van die leenprofete vernietig en die waarsers tot dwaase maak, wat die wijse achteruit laat wijk en hulle kennis domheid maak. Halleluja. Van die woord, hoor nou mooi, nou keer hy om, van die woord van sy kneg vervul. Ek herhaal, van die woord van sy kneg vervul. Ek herhaal, van die woord van sy knegte. Oh,
vervul. En die voorsegging van sy boodskappers. Wie sy boodskappers? Die engele. Geeswerking. Van die voorsegging van sy boodskappers vol bring. Met andere woorde, manne versteer. Met andere woorde, sy ja, sy ja. Sy nee, sy nee. Hoor nou mooi, en hierdie gaan nou diep ons net oor praat. Hy toelaat. Wat van Jerusalem sê, dit moet bewoon word. En die stede van Juda, hulle moet herbou word. Nou sê hy, ek sal sy pyn hope op rug. Laat ek het so stel, dit beteken, hy gaan inkom en sy bruid, sy kerk, sy volk, sy heerlikheid herstel in elke facet waarin die vijand gevernietig het. In elke facet waar die vijand het gevertrap het en dit in een pijnhoop gemaakt. Oh, nou herinner my aan die doodsbenere. Glo jy, hierdie teruggevallenes kan terugkom. Glo jy, hierdie verkoudes kan terugkom. Glo jy, my gees kan oor hulle kom. Glo jy, my salving kan weer van hulle besit neem. Glo jy, ek kan sondaars weer red. Glo jy, ek kan sondaars weer terugbring. Glo jy, elke kind wat in een pinksterhuis gloed geword het en afgedwaal het, kan het weer gaan bystaan, kan het weer gaan optel, kan het weer inbring, en kan het my huis weer herstel, en die vreugde Juda, die lof, die ere, en die prijse in my huis, weer herstel. Prachtig. Oprug. Vers 27. Wat vir die diepte sê, verdroog. En jou riviere sal ek laat verdroog. Dit beteken hy maak van die vijandse werke Ikabod. Wie is in die gees by my? Ek sê hy maak van die vijandse werke. Luister jylle demone, luister jylle negatieve waarsende leenprofete, jylle kan nog asemhaal terwyl hy stil sit. Jylle kan nog asemhaal terwyl sy oor net ronddwaal. Maar as hy sy hand gaan begin optel, as hy van die troon begin staan, as hy sy mond begin oopmaak, as hy gees gaan begin weeg, vijand, dan gaan jy achterkom, jy smoor in een waarheid, jy smoor in een echtheid, jy smoor in een bonatuurlijke guns, halleluja, en hulle wat jy vir jare pijnhope gemaakt het, hulle krij een nieuwe lied, hulle krij een lof, hulle krij een prijs, hulle krij een losmaken, hulle krij een vrymaken, om lof en om eer te bring, en hom te verheerlik, soos nog nooit tevore. O halleluja, gee hom net een lofoffer, as jy saam in die hemel bly is, hy gaan dit doen. Vers 28, wat van Kores sê, hy is my herder. O, kyk hier die goddelike spraak, en hy sal alles volbring wat my behaag. Deurdat hy van Jerusalem sê, dit moet gebou word. Die tempel moet gegrond word.
Kan ek vanmorgen iets hier vraag? Wie van u wat hier zit, het al gebid en glo, God kan my kinders wat ongered is, weer red, weer terugbring. Wie glo vanmorgen teruggevallen is, kan weer terugkomen. En wie geloof vanmorgen dat zondaars kan radicaal weer tot my, oh, hy sê, ek noem jou my herder, oh, omdat jy sê dat Jerusalem moet herbou worden. Met alle woorden, jou geloof en jou gebed sê, kom, ek roep julle in die sonde, ek roep julle in die toestande, is daar iemand vanmorgen blij en dankbaar? Kom terug naar sy huis, kom terug naar sy heerlijkheid. Ek wil sommer nou vanmorgen reg oor Kriel, reg oor Mpumalanga, reg oor Suid-Afrika, wil ek sê stede van Juda, wie is dit? Ek roep al die orkeslede. Juda beteken lof. Saint Judah first. And the? The battle. Oh. Ek roep die musikante. Ek haal julle in die paps uit. Ek haal julle uit teruggevallen toestand uit. Ek maak jou los van die drankborrels en van die rook en die dagga en die draks. Ek maak jou vry in jou die naam van jou verlosser. Hy wat sê, ek het jou geformeer van die moederskoot af. Ek is wakker om my woord te volbring. Is daar iemand vanmorgen wat om een lofoffer wil gee in sy kracht van redding, sy kracht van verlossing, sy kracht van vrymaking? Ek bleek me net so bietjie staan, net as een manne verstasie. Ons breek Satans machte, ons breek sonde machte. En Jerusalem, Jerusalem word herstel. Die stede van Juda kom terug by mekaar. Sy talente terug in die huis, sy gaves terug in die huis. En hier kom een lof, hier kom een eer, en hier kom een heerlijkheid. Hier is een manifestatie van opstaan en terugkom naar mijn vaderse heerlijkheid. Halleluja! Prijs om. Heilig. Halleluja. Hij is God. Heilig. Waardig. En bonatuurlik. Hoofstuk 45. So sê die Heere, hoor nou, aan sy gesalfde aan Kores, wie sy regterhand ek gevat het. Verlede, ek het gevat. Dan word hy besig om nasies voor hom neer te werp. Terwyl ek die lendene van die konings losgord, om vir hom deure oop te maak. God gee die vyand opdrag. Julle het by mekaar gemaak, maar gee julle opdrag. Gee dit aan die regverdiges. Is hier iemand wat hoor? Hy praat met jou. Wie glo sy woord? Hy sê, ek het ander opdrag gegee. Jy het nou genoeg by mekaar. Jy het lang genoeg geniet. Nou maak ek jou los. Oh, en jy het geen beheer daaroor nie. Jy gee vir my regverdiges. Jy gee aan die saliges. Jy gee aan my volk, luister mooi wat sê. Hy sê, lendene en konings losgord, om voor hom deure oop te maak, hoor nou mooi, en poorte sal nie
gesluit. Wie hoor sy woord? Hy sê reg het vir jou die poorte wat vir jou toe was en wat die vijand toegemaak het. Hy breek die lende vanmorgen. Hy maak haar gordels vol. O, as jy dit vat, gee hom 'n lofoffer. As dit joune is, gee hom 'n lofoffer. As jy hom glo, gee hom 'n lofoffer. O, Rabasaramando, ek wil hy moet vanmorgen hoor wat sê. Hy sê nie, gaan jy nie, hy sê ek gaan. O, ek gaan hulle losmaak, ek gaan hulle vrymaak, en hulle gaan vir jou die deure oopmaak. Met ander woorde, ek loop eerste, jy kom agterna, en jy aanskou, en jy kry 'n nuwe lied in jou hart, en jy kry 'n nuwe getuienis, groot is ek, wat jou God is, ek wat vir jou onderneem, ek wat vir jou voorsien. Mag ek vra, wie glo nog aan goddelike ingryping? Wie glo aan antwoord van gebed? Wie glo vandag, môre hierdie tyd, maak God nuwe deure oop? Gee God voorsiening op plekke waar ek nie verwag het en waar ek nie gedink het. Dis woorde van God hier en help God vir my. Halleluja! Prys sy mooi naam. Vers 2, hoor nou mooi, ek self sal voor jou uitgaan, hoor nou mooi, en hoogtes gelijk maak. Hierdie sinnetjie, hierdie verklaring beteken by geesimplikasie, jy hoef nie meer te glo nie, jy is in 'n ontvangs. Die hadden. Met ander woorde, raak dankbaar en raak bly. God het vir my deur gekom. Wat beteken dit geestelik prakties? Dit beteken in my gees ervaar ek klaar, my man, my vrou, ons sien dit nog nie fisiek, maar hier weet ek, hier ervaar ek, God het bonatuurlik een voorsiening, God het boon, wie verstaan waarvan ek praat, jy weet het nog, jy sien het nog nie, maar jy weet dat jy weet, hy het deurgekom. O, ek maak het oor jou los, jy weet dat jy weet, jy kry binnenkort een telefoon oproep, wat God gaan groot maak, jy kry binnenkort een boodskap, wat verkondig sy kracht, wat bevestig, hy het vir jou deurgekom. Jy kry binnenkort 'n ontmoeting en 'n ervaring waar jy verstom staan hoe God bonatuurlik gevoorsien het. O, mag ek dit sê, jy kom agter die eind van die maand, jou budget klop, terwyl jy geweet het, hierdie maand het ek 'n wonderwerk nodig. Hy sê, ek gaan die hoogtes wat voor jou staan, gaan ek gelyk maak. Halleluja! Hoeso? So dat jy lekker kan deurloop. Hy gun jou vanmôre sy vrede. Hy gun jou vanmôre 'n nuwe lied. Hy gun jou in jou binneste blydskap. Hy gun jou vreugde, hy gun jou oorwinning. Glo u dit vanmôre? Hy sê, ek trek voor jou uit. Ek doen dit vir jou. Halleluja. Hoogtes gelyk maar, hoor nou, koperdeure sal ek verbreek. Hoor jy, ystelgrendels stikkend slaan. Halleluja. Ek sê halleluja. Hoor jy, en ek sal jou die skatte gee wat in donkerheid is, dit wat al die tyd van jou weggehou was. Jy glo om vir wat se wondergoed, jy glo om vir wat se bonatuurlik en het was weg, jy sien nie. Hy sê,
ek gaan hy grendels breek. O, ek gaan hy koperdeure oopmaak. Ek gaan hulle stukken skop. En ek gaan jou die skatte gee. Want hoekom sê hy skatte? Want jy het dit geglo. Jy het dit gebely. Jy het gehoor as ek God glo. En as ek God vra, kan hy die onmoontlike vir my moontlik maak. Goddelike skatte, maar die vijand het dit in die duisternis weggesteek. Maar ek gaan daar binnen in. En ek maak die dieptes, maak ek droog. En elke diepte sal opgedroog word. En ek gaan jou daar inbring. En jy gaan die skatte sien. Jy gaan die skatte sien wat in die donkerheid is en die verborgen rijkdomme. Hoor mooi, ek wil nie met in die geest verstaan. Deur geloof het jy al rijkdomme op rijkdomme al ontvang. Maar die vijand het het weggesteek. Maar God sê vanmorgen, die dieptes, droog ek op. O, is hier iemand wat hoor? O, hy sê die dieptes, het hy gesê, droog hy op. Probeer hy die skrif weer kyk, en hy sê, die riviere, maak hy leeg, as ek reg is. Ek kan nie onthou wat die vers is dit. O, vers 27, baie dankie. Wat vir die diepte sê, verdroog, en jou riviere, sal ek laat verdroog, jou vijand. God praat, on my behalf. Is hier iemand wat in die geest kan sien? Is hier iemand wat hier geloof in die geest kan achterkom? Ek het al geglo, ek het al gevertrou, en het het weggeblei en weggeblei. Maar God sê, deur dit het in my geformeer. Deur dit het in my gesê, hou vast wat jy het, moet nie moedeloos word nie, kyk nie angstig rond nie, ek is wakker oor my woord, om dit te volbring. En vandag sê hy, hy maak die riviere droog, en hy gaan jou na die duisternis vat, en jy gaan kyk al die jare se geloof, al die jare se vertroue, die skatte, die skatte, wat jy by mekaar gemaak het, rijkdomme, goddelik, rijkdomme, verborgen rijkdomme, so dat jy kan weet, dat ek die Heere is. Hoor hier die stelling, wat jou by jou naam roep. Met ander woorde, hy noem my en jou, en hy roep my en jou vanmorgen by ons naam. Dit beteken geestelik, hy sê vanmorgen, hierdie woord is vir jou. En hy roep ons by ons naam. Met ander woorde, jy sal weet, vandag het God bonatuurlik vir my deur gekom. O, mag ek het sê, nie herhaling van geloof nie, maar een vervulling. Maar een vervulling. Wie is blij oor een vervulling? Luister, geloof is nie makkelijk nie. Geloof is een baie alleenige pad. Is een baie harde pad. Dis een steil berg. Is een vreselike hoogte. Maar hy sê, hy het vooruit getrek. En hy het die hoogte plat gemaak. So dat ek en jy kan deurgaan. O, is hier iemand dankbaar? Ek en jy kan deurgaan. By ons naam geroep, ons naam gesê, so dat ek en jy kan ontvang en kan kry. Die God van Israel, hoor mooi, terwille van Jakob my teg, Israel my uitverkorene, ek jou by jou naam geroep,
Ek het jou 'n ere naam gegee. Hoewel jy my nie geken het nie. Ek tel op hoe haar die Satan hierdie sin wat ek nou gelees het. En dis nie die koekoetse se siening nie. Dis nie die koekoetse se sinnetjie nie. Dis die woord van God. Hy sê, alhoewel jy my nie geken het nie. O, mag ek hier oor praat? O, Satan, bites the dust. Hierdie is 'n goddelike gesag. Hierdie is 'n goddelike bonatuurlike reg. Ek het jou gemaak na my beeld en na my gelykenis. Jy is myne en nie die vyandse nie. Jy is myne en nie die negatiewe nie. Al het jy my nie geken nie, het ek deur die hele lewe, was ek by jou en was ek met jou. Wat sê dit vanmôre? Hoor hierdie woord, dit sê vanmôre, hy bring die sondaars uit die noorde, uit die ooste, uit die suide, uit die weste, hulle wat hom nie geken het nie, maar hy het hulle beskerm, hy het hulle bewaar, en hy het vir hulle 'n oes by mekaar, 'n blessing, 'n ontmoeting, nuwe siele, wat hulle harte vir hom begin gee. Nuwe sondaars, nuwe tradisionele kerkistiese godsdienstmense wat begin wakker word. Daar is 'n God groter as godsdienste. Daar is 'n God groter as formaliteite. O, hy ken my van die moederskoot af. Hy het my geformeer en ek hoor ewe skielik, hy noem my by my naam. En omdat hy my by my naam noem, gaan ek ja sê. En omdat ek ja sê, lei my in 'n nuwe terrein van ontvangs, van lewe en 'n lewe van oorvloed. Halleluja. Ouer seun, kry jou gesindheid reg. Die jong seuns kom in van buite af. Oh, wat sê jy, pastoor? Ek sê, hy gaan Jerusalem. Hy gaan Jerusalem herbou. Hy gaan sy kerk herbou. Hy gaan sy salwing herbou. Hy gaan sy orkes herbou. Hy gaan sy voorsangers herbou. Hy gaan sy volgelinge herbou. Hier kom 'n herlewing. Hy sê, jy wat het gesê, ek God gaan voor jou uittrek. Ek God gaan vir jou antwoord op 'n bonatuurlike wyse. Wie glo saam met my? Mag ek vra? Wie is dankbaar oor siele wat hy gaan red en 'n dubbele seën gaan? Dit mag. Ek sê nie dit gaan nie. Maar dit mag by implikasie beteken, hulle gaan meer kry. Halleluja. As wat ek en jy dalk nou het. Halleluja. Jy moet hier mooi verstaan. Amen. Want luister mooi. Hy het geprofeteer. Jy's in my huis elke dag. En jy het alles. Hoekom het jy nie my alles wat ek vir jou beskikbaar het, gaan kyk en gaan lees en dit joune gemaak nie? Maar jy het daarom geglo dat Jerusalem kan herbou word. Maar Jerusalem kry alles. Ek gee 'n nuwe kleed. O, jy moet hier verstaan. Met ander woorde, hier kom 'n salwing wat nog nie was nie. Hier kom openbaring wat nog nie was nie. Pastoor, wat beteken? Dit beteken hier kom 'n herlewing. Hier kom 'n skudding. O, hier kom 'n krag openbaring wat nog nie was nie. Wie glo sy woord vanmôre? Wie vertrou sy? Mag ek vra, wie gee oor en sê, begin by my. Salf my. Seën my. Ek wil deurgaan. Ek wil nie een kant staan nie. Ek wil deurgaan. Ek wil ingaan. En ek wil maksimaal ontvang
u vir my in stoot. Laat dit so wees. Tot sy lof, tot sy ek is vers 4, nee. Gaan ek 5 toe. Hy sê, ek is Jaffa. En daar is geen ander nie. Buiten my is daar geen God nie. Nou sê hy, ek wat God is, om God heel. Hoewel jy my nie geken het nie, verstaan dat ek dit net in die gees losmaak. Daar loop nou mense in kriel rond. Daar is nou mense by hulle huise, by die werke dalk. Vandag, om God jou, om God, God jou. Heiliglik is die guns van God klaar op jou. En met jou. Jy ken hom nog nie. Maar Nico profeteer vanmorgen, Kriel. Huisgesinne. Teruggevallen is. Hy roep jou. Hy roep julle. By julle naam. Oh. En die oomlik as jy jou naam gaan hoor, gaan daar een kracht van God. Gaan daar een guns. Oh. Gaan daar een bonatuurlijke kom. En hy gaan hulle inbring en hulle red. En hy gaan hulle verlos. Wie geloof vanmorgen die kracht van sy gees? Wie geloof vanmorgen die vervulling van sy woord? Wie geloof, hy sê hier vanmorgen, omdat hy gegloe het, gevertrouw het, en gebid het, en gesê het, dat Jerusalem herbou moet word. Omdat ek sê, Kriel moet gered word. Huisgesinne, kinders, kom terug. Daar is een God. Julle ken nog nie sy salving nie. Julle ken nog nie sy blijdskap nie. Julle ken nog nie sy vreugde nie. Maar julle is in vir een vet ontmoeting. Julle is in vir een ervaring. Julle is in vir een belewenis. En ek maak het oor hulle allemaal los. Julle gaan meer vuur hier hee, as wat hierdie lot heiliglik het. Julle gaan groter vreugde hee, as wat hierdie lot heiliglik het. Maar ek bid oor julle, dat julle blijdskap sal toeneem, en dat julle vreugde sal toeneem, en saam met hom die Vader, een blijdskap en een vreugde sal hee. Halleluja. Halleluja. Vers 6, so dat hulle kan weet van die opgang van die son, van sy ondergang af, dat daar buiten my geen een is nie. Ek is Jaffa, en daar is geen ander nie. Halleluja, hoor mooi. Wat die lig formeer, duisternis skep, die hy, jy moet hierdie skrif, hier steenpreek net in hierdie eens versie, die heil bewerk, die onheil skep, ek, die Heere, is dit, wat al hierdie dinge doen. Amen. Wat een verklaring. Ek is in beheer van alles. Halleluja. Moet nie anders om een gauw skuld gee nie. Dis ek wat met die formeringsproces van jou moeder skoot af. O, iemand my nou nie verkeerd verstaan nie. Op grond hiervan wil ek dan sê, moet nie my oordeel nie, asseblief. Want as die koorkie wat sê, wasted years, oh jou foolish. Maar op grond van die wil ek sê, no
wasted. Daar was nie een dag gemors nie. En jy moet hoor, wat sê, oh, ek sê dit op grond van sy woord. Hy sê, van die moeder skoot af, het ek jou geformeer. En nou sê, dis ek wat in beheer is van die onheil 1-1-1-1 vers 7. Met alle woorde, met al hierdie goed, wat jy deurgegaan het, het ek een rede gehad. Het ek een doel gehad. Oeh, mag ek dit sê, wat dit beteken? God het sekere talente en goddelike input. Die Engels woord, die ingredients, binne gedeponeer. Jy kom deur huil, jy kom deur seer, jy kom deur 'n vernedering, maar sonder dat jy weet, het hy in daai tyd iets binne jou geplant, het hy 'n vormering van jou menswees gemaak, want hy weet, 2021, everything is gonna be changed. Is hier iemand wat om hoor? Hoor sy woord. Ek spreek het oor jou. Jy het nie een dag verniet geloop nie. Jy het nie een dag behalwe seer gekry nie. God het in die seer, het hy een ingredients in jou gesit, het God jou geformeer. Halleluja! En hy het jou beskerm, hy het jou gebewaar, hy het jou vastgehou vir 'n tyd, is soos hierdie. Ek sê vir 'n oomblik, is soos hierdie. En maak jou klaar vir 'n deurbraak. Maak jou klaar vir 'n oorwinning meer as ooit tevore. Halleluja. Bonatuurlik. Moenie my uit verband uitkwoteer nie, asseblief. Ek het dit nou met vreeslike versigtigheid genoem. Vers 8. Nou sê hy, hoor hier, laat dit drip oor hemele van bo af. Hy sê, mag ek het nie koetser sê, laat die blessings laat die wolke vloei van geregtigheid. Hy sê, laat die aarde oopgaan en laat heil voortkom en geregtigheid, hoor nou, laat hulle saam uitspruit. Ek, die Here Jahwe, het dit geskape. O, as ek dit net so baie, baie elementair mag uitdruk, hy sê, maak jou klaar. Ek het die hemel opdrag gegee om oop te maak. En of jy nou 'n beker het groot genoeg of nie, en of jou wynsak nie is of nie, dit gaan oorvloed. Halleluja. Op oorvloed. O, wie hoor die vers? Hy sê, want ek het klaar dit gebesluit. O, wie hoor vanmorgen? God sê nie as nie. God sê, ek gaan. Halle, wie luister die vers? Hy sê, ek gaan die hemel, ek gaan my gedrip. O, ek en jy een koortjie geleer, een druppel bloed. Hy sê, dit gaan die druppel wees, na een druppel, en na een druppel, en na een druppel. O, hy maak die hemel, maak hy oor jou oop, luister mooi in die wolke van geregtigheid. Halleluja, hy sê, maak die aarde vir jou oop,
Hy laat hulle voortkom van geregtigheid. En laat hy laat hulle saam uitspreek. Hy sê ek het dit geskape. I created it. Is daar iemand wat glo uit die hemel kan ons ontvang? Is daar iemand wat glo God se woord is ja en amen en God wil en hy kan en hy sal? Vir my en vir jou gee. Weet jy wat sy woord het my so gestig? Ek voel amper om klaar te maak. Ek neem die tyd op. Hy sê Numeri 23 vers 19. God is geen man dat hy so lieg nie. Oh, hoor dit die volgende vers. En hy is geen mensekind dat dit hom sal berou nie. O, dit beteken geestelik in goddelike mag en gesag sê hy. Niemand gaan my voor sê. Halleluja. Sê hy, niemand gaan my keer nie. Sê hy, ek gaan doen wat ek wil doen. Satan beledig my en jou en hy beskinger my en jou en hy herinner die hemel van my en jou foute en dan sê God ek het nog nie berou. Vergewe my, ek voel ek wil net staan. Vergewe my, ek wil hom net loof, ek wil hom net prys, ek wil hom net dankie sê. Hy sê ek het geen berou. Jy kan hom aankla, jy kan hom sleg sê, maar ek is nie 'n man dat ek lieg nie, want ek het nie berou, ek het haar gemaak nie, ek het nie berou, ek het hom gemaak nie, want ek het 'n plan, ek het 'n roeping, ek het 'n bediening, en hoor nou hier, ek het 'n blessing, ek het 'n blessing. O, ontvang dit. Ek het 'n blessing. Ek het 'n blessing. Oor hom en oor haar. En ek het geen berou. U en ek verloor. En die skrif het daar vir ons verduidelik van wie ons inkin onkunde en ongeloof en belang my en jou beloftes in 'n duisternis. Omdat ons iewers net nie reg optree nie. Maar hy sê, ek lieg glad nie. Wat jy in my naam gevra het, al het die vyand dit in duisternis gaan wegsteek. Chris, Stevie, al is jy vir al die jare beroof van hoeveel, het ek jou geloof gesien. Het ek jou vertroue gesien. Ek weet hoe moedeloos was jy. Ek weet jou vraag wat jy gevra het. En ek weet die verwarring wat daar was. Maar ek eer jou dat jy bly glo het. En gesê het, ek ken God nie en ek verstaan nie alles. Maar by hom sal ek bly. En sê God daarom. Ek het die hoogtes van jou plaat. Laat ek daai riviere opdroog. En ek bring uit die duisternis al jou skatte. Is jy iemand wat hoor? Bring ek uit die duisternis wat jy al die jare gevra het, wat jy al die jare gevertrou het. Hy sê hy het geen berou dat jy hier is vanmôre nie. O, mag ek insny. Hy het ook geen berou vir die foutjies wat jy gemaak het nie. Sy roeping is groter. En luister mooi, volgens sy woord, moes jy deur hy goed gaan. Want hy wou 'n ingredient. Halleluja. Hy wou jou 'n siening. Hy wou jou 'n insig. Hy wil jou iets laat ervaar het. En hy het binne jou gebeure. 420, 21.
hy het binnen jou gebare vir die seisoen. Maak jou reg vir 'n kragontketening. Maak jou reg vir wolke wat gaan beweeg ter wille van jou. Maak jou reg vir die hemel wat gaan drup oor jou, omdat jy te midde van geblei vertrou het. En hy sê, ek het nie berou. Al het ons gefouteer, ek het nie berou nie, maar ek gaan vervul wat ek van plan is. Ek spreek oor jou omstandighede. Ek spreek oor jou geloof. God, jou verlosser, gaan elke geloof wat jy gehad het, elke gebed wat jy gebid het, gaan hy vervul. Maak jou reg, hy gee die hemel opdrag om te begin drup. Ek sê, hy gee die hemel opdrag om te begin drup. En het gaan begin drup. En as die eerste druppel val, skud jou omstandighede. Skud jou omstandighede. Maak het een nieuwe blijdskap, een nieuwe vreugde in jou los. Hy sê, wat ek is nie. En dan sê verder, ek sê nie en maak het nie waar nie. Ek doen wat ek sê. Wat beteken? Het beteken hierdie woord is ja. Hierdie woord is amen. Het beteken, hy het opper gesag. Wie hoor? Hy het opper gesag. Wat ek sê, dit doen ek. O, wie geloof vanmorgen? En as jy kosbaar is jy vir hom. Kosbaar is jy vir hom. Ek wil snap hierdie ding. Hy sien jou door ver. En terwyl hy na jou kyk, kry hy ervaring. En hy kyk na jou lewenservaringe. Hy kyk na al die goed wat hy deurgegaan het. En hy kyk na al die goedjies wat hy ingesit het. En hy maak 'n verklaring en hy sê kosbaar. Snap het. Hy spreek goddelike gesag oor jou uit. Vir God om te sê kosbaar, beteken hy gee verklaring. Hy maak iets goddeliks oor jou los. Die hemel erken daar's iets wat jy het. Halleluja. Wat God kan verheerlik. Daar's iets wat jy het wat God gaan groot maak. En nou sê hy, o, kosbaar. Want hy ken môre en hy ken oor môre. Hy ken die omstandighede wat kom en hy weet jy pas in môre en in oormôre se omstandighede en jy is sy krag, jy is sy heerlikheid, jy is sy oorwinning môre en oormôre sulke tyd wanneer hy jou nodig het, gaan jy staan want hy het jou geformeer al die jare deur alles en môre. Daarom sê, kosbaar. Luister, hy spreek vooruit. Jy gaan 'n ding vir my doen. Amen. Hy spreek vooruit. Jy gaan my verheerlik. Kosbaar. Snap het. Maar kan ons bietjie gou net vir 'n oomblik verder gaan? Hy sê, hoeveel meer? Snap nou hierdie ding. Hy kyk na my en hy sien wat ek het en hy sê, o, kosbaar. Anders hy sien môre oor môre daai tyd gaan jy vir my 'n verheerliking wees. Gaan jy vir my deurkom. Maar luister mooi, hoe groter, hoe wonderliker nog as ek en jy kan agterkom, hoe voel dit om in hom te wees? Teenoor kosbaar. Ek sien jou daar. Ek roep jou nog. Halleluja. Maar nou, ek leef nie meer nie. Maar hy, o, sien iemand wat hoor. Maar
maar hy lewe in my. Hy is met my. Hy is saam met my. Met ander woorde, dis nie meer Nico Koetser wat dink nie, dis sy woord wat dink. Dis nie my geregtigheid nie, dis sy geregtigheid. Hoor, dis nie my vermoë nie, dis die druppels uit die hemel. Die seën van die Here maak ryke en moeitevolle arbeid kan niks daarby voeg nie. Halleluja! Halleluja! Gans! Besef, hy het my en jou gemaakt, geformeer, sy beeld, sy gelykenis. Dit beteken, twee goed, nommer 1, hy het alleen reg op my en jou. As daar iemand is wat kan oordeel, is dit hy. As daar iemand wat kan sien, is dit hy. Vir daar hierdie sê, ek het geen berou nie. Dan word ek weet wat ek weet. Wie kom achter die demoniese magte vlug van sy liefde en sy genade en sy roeping in my en jou lewe? Breek alle vloeke, breek alle bindinge. Ek het geen berou nie. Hulle is myne. Hulle is kosbaar in my oë. O, maar wacht na vanmorgen, as hulle in my losraak, en ek in hulle losraak. Wacht na vanmorgen, as dit nie meer hulle swakheid is nie, maar my gees, maar my woord, maar my kraag, maar my, o, hulle, en alles wat julle in my naam vraag, dit sal ek, en julle sal groter dinge doen. Wie vat het? Julle sal groter dinge doen, as wat ek gedoen het. Ach, net een tydvergelyking vat jou ouderdom teenoor sy 3,5 jaar. Ek weet, het skit nou, maar dit beteken jy kom meer ondervinding. Ek praat gees. Jy gaan groter goed doen. Oh, want jy het groter goed deurgegaan. Jy gaan doen wat ek het net 3 jaar sonder van. Wat jy, Koetserkie, jy is 64. Jy was 8 jaar oud te doop en jy met sy gees. Jy het baie ondervinding. So hy het geen berou, hy het my gelangmoedig geverdra. O, hy het geen berou, hy het my lief gehad. Geen berou, hy het baie keer oe toegemaak. En baie keer gedink, oe magties, maar hy het geen berou. En vanmorgen sê hy, 2021 het ek jou gebewaar. Ek het jou gebeskerm. Ek het jou gehou vir een tyd soos hierdie. Halleluja, want ek gaan die berge gelyk maak. Ek gaan binnen in die dieptes in. Ek gaan in die donkerte in. En ek gaan al die rykdomme, gaan ek vir jou uit, en jy word my heerlijkheid. Is daar iemand wat vanmorgen sê, wil my beskikbaar maak? Vat my, gebruik my, maak met my, net soos wat u met my, met ander woorde, leef u geen berou oor my uit. U geen berou. Snap gauw hierdie ding. Hy sê, miskien kan jy net veronderlik sê, sorry, net veronderlik, ek het respect vir jy, ek groot respect. Hy sê, hy het ons na sy beeld en na sy gelykenis gemaakt. Dit beteken, alles wat God is, snap dit, alles wat God is, en ietsie daarvan is binnen in my. En binnen in jou. Want hy het ons gemaakt. Hy het ons uitgeasem, sê hy vertaling. Ons kom uit sy asem uit. Oor ons gesprek. Met antwoord, iets van wat alles hy is, sit hier binnen. En
ek gee vanmôre daai skrifte. En ek maak my in jou deur verbale taal bewus. Wat het hy geestelik binne in my en jou gedeponeer? En vanmôre sê hy, as ek en jy dit glo, as ek en jy dit vat, as ek en jy dit toelaat, dan word ek en jy 'n nuwe skepsel. Tot sy eer. Met alle woorde, u en ek raak bewus van opstandingskrag en die volheid van die Godheid, Efesiërs 2, kom oor my en kom oor jou. Kosbaar is jy. Elkeen wat vanmôre, en luister nou mooi, moenie te vinnig reageer, die ding mooi. Elkeen wat vanmôre sê, ek wil my totaal oorgee dat sy wil in my lewe plaasvind. Met ander woorde, sy roeping, hierdie visie wat hy met my het, moet van my besit neem. Ag, en ek het nou nie daarby gekom nie, ek wil oor daai verse 26 en 27 en 26, ek het net gou vir hulle gelees, ek sal nie nog tyd vat nie. 25, maar die tekens van die leen profete vernietig die waarsie situasie maak en die wyse agteruit laat wyk en hulle kennis domheid maak. Dit beteken, hy breek elke vloek. Dit beteken, hy breek elke binding. Hy vernietig elke valse profesie. Elke waarsiende gees breek hy vanmôre. En vernietig, en nou hoor nou net wat sê in die volgende vers. Hy sê, wat die woord van sy knegt vervul. Met ander woorde, ek breek die vyandswerke, maar ek gee en ek vervul julle wat glo. Julle wat vertrou. En as jy, en ek sal die voorsegging van my boodskappers loslaat. So jy moet vanmôre net verstaan wat wil en beloof en sê God wil hy vanmôre oor my en jou losmaak. En net elkeen wat sê Here nie meer my wil nie. Hierdie verse, ek nou nie baie detail want ek nou gesê ons het baie tyd al gevat. Hierdie verse bring dit baie duidelik. Kat mense opinies. En nou gaan ek iets baie sensitief sê, maar asseblief verstaan net die konteks. Ek vra mooi, verstaan net die konteks. Kat sielkundige bevindings. Amen. Absoluut. Ja. Ek sê, julle is na my beeld. En aan my gelykenis gemaak. Daar is nie 200 ander karaktertrekke nie. Kat selfregverdiging. Ja. En word wie ek is. Halleluja. Matteus 5:48 sê Jehovah, word dan volmaak soos wat julle Vader in die hemel volmaak is. Ek vra, wie sê vanmôre, ek kan alles self regverdig. Gee net aan u oor, ek kom staan u voor, ek wil net 'n gebed doen. Ek doen niemand nie, die res bly nie bang. Dis net uit respek. Weet jy wat sê, ek soek net God se regverdiging, niks meer vir myself nie. Ek wil sy siening sê, nie meer my siening sê. Ek gaan nie meer vat wat die leen profete of die waar sê is of wie of wat ook al die wys is gesê nie. Ek wil net vat wat God sê. Ek gaan net toelaat wat God oor my sê. En ek gaan net dit met my los. Dan vind ek myself in hom. En as ek my in hom vind, het ek alles gevind. Kom ons bid. Vader,
Jy sien hierdie geloof van hierdie mense. Hierdie mense het uit hulle sitplekke uit opgestaan as 'n manne verstasie. Ons kom uit selfregverdiging uit. Ons kom uit eie geregtigheid uit, ons kom uit ons eie swakheid uit. Ons kom vanmôre na U toe. En ons wil vanmôre oorgee vir U geregtigheid. Ons wil oorgee vir U waarheid. Ons wil oorgee vir U lewe. Vader, dank U dat U geen berou het dat U ons gemaak het nie. Ons voel ons U baie teleurgestel. Ons voel ons het baie foute gemaak en ons het nog baie swakhede by ons. Maar U bly sê het geen berou nie. U sê in daai omstandighede het U nogtans in ons 'n formering toegelaat. In daai omstandighede het U nogtans vir ons gewerk en met ons gewerk. Gee ons dan vanmôre vir U oor. Gee ons vanmôre vir U oor. Gee ons vanmôre vir U oor. Gee ons vanmôre vir U oor. Nie in besit, nie in besit, nie in besit. Nie in besit goddelik. Nie in besit, nie in besit. Nie in besit goddelik. Bonatuurlik, nie in besit, bonatuurlik. Nie in besit, nie in besit. Halleluja. In U volle krag. In U volle guns. In U volle heerlikheid, nie in besit. Deur weke, deur weke. Laat U druppels in my hart val. Laat U geregtigheid oor my kom. Laat U guns met my wees. U heerlikheid, my deur week. U heerlikheid, U goddelikheid oor my. Met my karasaranda. Sheperepe sheparamandu. Oorwinning, oorwinning. Bonatuurlike oorwinning. U kom het, halleluja. Dit breek, dit breek. Halleluja, tot sy lof, tot sy ere. Oorwinning. Kendangas korosa pandi. Sheperepe.